Hulle wil laat dood hê. Skalk, jy moenie so praat nie. Bart het major sugar daddy potential. So back off. Jy gaan net so opgee. Nou, nou dat alles besig is om ons gunst te speel. Vergeet van die huwelik. Fokus al jou energie op jouself. Dis alles 'n toetsteks, is swak. Daar is niks meer broos as 'n skrywer se ego nie. Wil jy my aandele koop? Wat? Ek het nodig dat jy jou neus uit my sakke hou. Ekskuus.